Nogmaals, dankie dat jy op sulke kort kennisgewing ingestem het om seremonie te doen, Neil. My voorreg, Em. Enigiets vir Kyle's altyd. Môre, Mr. Groom. Hoekom is jy nog nie aangetrek nie? Carmen, moenie haar aansom ophou nie. Trou is iets wat gou gaan gebeur nie. En as ek jou vrou? Wie sê nou gister kon draai? Ons vier gaan vandag hier sit en kyk. Beste tyd van die jaar in die Kaap. Lyk nogal spooky daai verlate boot. Die boot sien heeltemal verlaat nie as 'n ou pad boot.